Goeienaand, dis nuustyd op SABC 2, baie welkom by ons bulletin. Inderdaad, goeienaand en dankie dat jy by ons aansluit. Hier is die dag se hoofnuus. Die families van 6 mans wat gisteraand in Khayelitsha doodgeskiet is, leef in vrees, omdat die motief vir die skietery nog nie vasgestel is nie. Dit is die 3de skietery in die informele nedersetting die afgelope paar maande. Geen verdagtes is nog na die voorval in hegtenis geneem nie. Die 36-jarige Mtokozisi Mhlakaza is een van die slagoffers. Sy getraumatiseerde familie sê sy dood is 'n groot skok, aangesien hy 'n stil mens was, wat nooit met enigiemand gestry of bekry het nie. He was only on his way to the shop to buy a candle because where he's staying at the back, there is no electricity there. So he went to buy the candle. Then when he saw someone was shooting the people, then he ran away. Because I know him. He is my brother. Die familie van die 22-jarige Atenkosi Bonkolo leef in vrees, want hulle weet nie wat toe die dodelike skietery gelei het nie. Hulle sê Bonkolo en sy vriende het skote gehoor en uitgegaan om te sien wat gebeur, toe ook hy getref is. He sneak out and then he go with the other friend, the one he shot with him. And then after that, they hear the shooting again. All that time that shooting was, the second shooting all that time they shoot him and her friend. That's all we know. Meer polisielede is nou in die gebied ontplooi en 'n 72 uur aktiveringsplan is geloods. We are appealing to the community if they have seen any people running away from the scene or walking away from the scene after the shooting, because there were more than 50 cartridges were lying here. So in other words, if you're doing a diver shooting, you don't do that, especially with a 9mm. So it might have been not one person, may have been 2 or 3 people that may have caused the shooting here. Die Oos-Kaapse owerhede het hulle steun uitgespreek vir die polisie om inhegtenisnemings te maak. We have the LEAP program, where we have deployed 71 in Khayelitsha Site B, Site C, as well as an additional 87 extra boots on the ground in the Harare area. But also in terms of our support to neighborhood watches and working alongside the CPFs. But being here again, when we were here two months ago, is deeply devastating, considering that mass shootings are when 3 or more people are brutally killed, and we've seen too many of those. Hence we want to foster the working relationship with the South African Police Service. 'n tweede verdagte is intussen in die Oos-Kaap aangekeer in verband met 'n massaskietery in Maart in New Park in Khayelitsha. 5 mense, 4 mans en 'n vrou, is in die voorval vermoor. Vanessa Puna, SABC nuus, Khayelitsha. Die nuutverkose leiers van die Oos-Kaapse ANC het hulself daartoe verbind om die uitdagings wat inwoners daagliks in die gesig staar by die horings te pak. Die voorsitter Oscar Mabuyane, sy adjunk Mlungisi Mvoko, die sekretaris Lulama Nkayitobi en die adjunkse sekretaris Helen Sols August is tydens die 9de provinsiale verkiesingskonferensie in Oos-London verkies. Mabuyane sal vir sy 4de termyn onder die top 5 leiers dien. We've made tremendous strides in addressing socio-economic challenges of our communities, but many masses of our people still yearn for jobs. They want us to lift them out of poverty. They want better services and development of their communities. We have a plethora of opportunities to make meaningful change in our province as investors are positively looking towards our province. The ANC must ensure that its deployees in government do not mess things up where they lead. Die kragvoorsiener Eskom se kopseere blyk geen einde te hê nie. Nie net is fase 2 beurtkrag weer tot 10:00 vanaand ingestel nie, maar Eskom waarsku dat dit elke aand van die week die geval kan wees. Dit na bewering wees vertragings op opwekkingseenhede wat onklaar geraak het te herstel. In te midde van die probleme het Eskom se hoof van kragopwekking boonop bedank. Philip Dukashe verlaat Eskom aan die einde van die maand. Dukashe het gesondheids- en gesinsredes vir sy bedanking aangevoer en Rulani Matebula sal tydelik oorneem tot 'n aanstelling gemaak word. Hy het voorheen ook in die pos waargeneem.
Die bloedbad duur voort in Oekraïne. Ongeveer 60 mense wat in 'n skool in die dorp Bilarivka in die Luhansk-streek geskuil het, is tydens 'n Russiese aanval dood. Die Oekraïense president Volodymyr Zelensky het die aankondiging tydens 'n aanlyn vergadering met G7 leiers gedoen. Zelensky sê die Russiese aanval is soortgelyk aan die Nazis se bose dade tydens die Tweede Wêreldoorlog. Hy sê hoewel die oorlogslagoffers herdenk word, die geskiedenis 'n werklikheid in Oekraïne geword het wat homself daagliks herhaal. Die G7 leiers het hulle opnuut daartoe verbind om hulle ekonomiese isolasie van Rusland te verskerp. Die leier van die DA, John Steenhuisen, het die Russiese president Vladimir Putin van oorlogsmisdade beskuldig na aanleiding van Rusland se inval van Oekraïne. Steenhuisen het Oekraïne besoek om feite oor die oorlog in te win en het die media in 'n aanlyn konferensie daaroor toegespreek. Volgens hom het die Suid-Afrikaanse regering die mense van Oekraïne in die steek gelaat. Steenhuisen het sterk woorde vir die regering gehad wat gekies het om neutraal te bly oor die oorlog. In April het Suid-Afrika buitestemming gebly toe daar by die Verenigde Nasies gestem is of Rusland uit die VN se Menseregteraad geskort moet word. Suid-Afrika het ook buitestemming gebly oor 'n resolusie wat Rusland se onmiddellike onttrekking uit Oekraïne geëis het. Steenhuisen sê die ANC dra net sy eie belange op die hart. Freedom-loving people around the world cannot remain agnostic while this march of imperialism unfolds. History will judge those who support this unjust war harshly, along with those who, in a time of great moral crisis, remain silent. Steenhuisen het gewaarsku dat Suid-Afrikaners ook die gevolge van die oorlog gaan voel as dit nie binnekort eindig nie. Graan- en brandstofpryse het skerp gestyg sedert Rusland se inval op 24 Februarie. Dit het daartoe gelei dat baie Suid-Afrikaners hulle hande selfs nog dieper in die sak moet steek om uit te kom met hulle geld. What is coming down the line in the way of food and fuel price hikes, compounded with all the other challenges, is a very scary prospect. We need to focus all of our efforts on building as much resilience into our economy as we possibly can and offering poor South Africans every last bit of protection that we can muster. In die noordooste van die Demokratiese Republiek die Kongo is minstens 50 mense dood en talle beseer in 'n aanval op 'n goudmyn. Die plaaslike owerheid sê vegters van 'n burgermag het die aanval in die Ituri-provinsie uitgevoer. Kongolese beampte sê die vegters het die Camblonket goudmyn aangeval en mynwerkers met kapmesse en vuurwapens vermoor. Hulle het ook huise afgebrand en goud gesteel. Volgens 'n gemeenskapsleier is een van die slagoffers 'n 4 maande oue baba. Verskeie mynwerkers is beseer en ander as vermis aangemeld. Bly ingeskakel, ons is nou terug met meer nuus. Welkom terug. Die minister van Gesondheid, Joe Patla, sê daar is nog geen nuwe variant van die COVID-19 in die land opgespoor nie. Patla sê die geleidelike toename in nuwe gevalle die afgelope 3 weke word toegeskryf aan 'n subvariant van Omicron. Patla het tydens die heropening van die Maxeke Akademiese Hospitaal se ongevalle en noodeenheid gepraat. En dit is in 2021 deur 'n brand verwoes. Die hospitaal is tans 70 en 80% van sy kapasiteit operasioneel. Die minister van Gesondheid sê terwyl daar nie 'n skerp toename in infeksies was nie, daar 'n toename in hospitaalopnames is. The general picture we are seeing now suggests, until proven otherwise, that because it's still driven by just a subvariant of Omicron, there are no major differences in behavior. It does spread fast. But in terms of severity, because of the higher numbers, there is increase in admissions. But even that increase, we have not even reached, for instance, totally in the country. We have not reached 3,000 admissions on any given day. Die heropening van die Maxeke noodeenheid bestaan ook uit 'n nood-COVID-area wat met nuwe infeksies gaan help, waarvan Gauteng tans meer as 50% uitmaak. Die opknapping van die brandbeskadigde afdelings is deur diefstal en vandalisme gekenmerk, wat gelei het tot die inhegtenisname van 3 Gautengse infrastruktuurontwikkelingsamptenare. We are also putting CCTV cameras. The way the hospital was built, it was just one big open area where you could walk in many of the floors, especially the interfloors, from one end to the other. So now we are compartmentalizing
the CCTV cameras to be able to focus on certain areas, but also areas of high risk in terms of that, which we are being assisted in terms of which are these high risk areas. Geen instappasiënte gaan nog in die noodeenheid toegelaat word nie. Die ongevalle en noodsentrum bestaan uit 7 kleiner eenhede, waarvan 2 tans in werking is. The next area is set to open this coming Wednesday, and the other 3 areas we are waiting for the CT scan to become operational, which we're hoping to get online by next week. Ander dele van die hospitaal sal eers teen volgende jaar voltooi wees. Diegene wat vroegoggend op die N1 suid tussen Pretoria en Johannesburg gependel het, sou 10-1 'n groep teen korrupsie betogers raak gesien het. Lede van die organisasie teen belastingmisbruik, oftewel Outa, het hulle op die Kings Highway brug in Linwood staan gemaak. Die optrede volg na die voormalige uitvoerende hoof van die Suid-Afrikaanse lugdiens, Miljoene, tot misdadige uitvoerende hoof verklaar is. Outa sê dit is danksy die optrede van burgerlike organisasies dat diegene wat by staatskaping betrokke was, hulle dag in die hof sal kry. Die organisasie sê hulle sal nie rus totdat almal wat in die 4 staatskapingsverslae van misdaad beskuldig is aan die pen ry nie. Die 3 verdagtes wat vir die moord op die dogter van die voormalige EFF-sekretaris-generaal Gardee-saak skuldig of beskuldig word, het hulle borgtog aansoek laat vaar. Lawrence Makatswa, Philemon Lukele en Dudu Sigama word vir die moord van Hilary Gardee aangekla. Haar lijk is in 'n plantasie langs die Leidenburgpad in Bombela, Mpumalanga gevind. Talle mense het ter ondersteuning van die bedroefde familie opgedaag. Makatswa, Lukele en Gama het vlugtig in die hof verskyn. Hulle staan tereg op 6 aanklagte wat moord, verkrachting en ontvoering insluit. Lukele is in die provinsiale ANC hoofsweep se kantoor aangestel. Hy is ook lid van Podemo in Eswatini. Die ANC het alself van die voorval gedistansieer en Podemo het onmiddellik sy lidmaatskap opgeskort. Die nasionale vervolgingsgesag is oortuig dat hulle 'n sterk saak teen die 3 verdagtes het. Die familie van 'n 11 maande oue babadogtertjie van Aggeneys in die Noord-Kaap pleit om hulp nadat 'n dodelike seldsame genetiese siekte by haar gediagnoseer is. Dit beïnvloed belangrike motoriese neurone in die liggaam. Haar enigste kans op oorlewing is dat haar familie meer as 30 miljoen rand insamel vir genetiese medikasie uit die VSA. Babas is veronderstel om vreugde in families se lewens te bring. Maar die 11 maande oue Nova David se ouers is 'n slag toegedien. Spinale spieratrofie tipe 1 is by haar gediagnoseer. Dis 'n toestand wat oordraagbaar is en is dodelik vir babas. Ons eerste keer dat was ons asem weggeslaan gewees en ons was platgeslaan. Ons het nie geweet wat die toekoms vir ons wag nie. Ons was bang, ons was alleen en ons doen vandag baie beter, want Nova is soos 'n normale baba. Sy maak dit vir ons maklik, behalwe dat haar spiere baie swak ontwikkeld is. Die dogtertjie is 2 jaar gegee om te leef, sou haar ouers misluk om die 35 miljoen rand vir die medikasie in te samel. So children with type 1 SMA won't be able to roll or sit or achieve head control, and they'll eventually have difficulty breathing and feeding and swallowing, and most will die by age 2. So although there's no cure for spinal muscular atrophy, there's several treatments that have been developed in the last decade which hold promise for prolonging life and improving motor function. The one that Nova's family is trying to fundraise for is a gene therapy, which actually replaces the non-functioning gene with a healthy copy. Haar ouers het sosiale media veldtogte begin en werk ook saam met die nuwensgewende organisasie Pick a Buddy. This is an insurmountable challenge for the family, and the only way to really reach the goal is to get Baby Nova's story out to as many people as possible. And we've partnered with a non-profit called the Angel Network that are going to be facilitating the funds so that the donors can donate money and also get a Section 18A tax-deductible certificate. Al wat Baba Nova se ouers wil hê, is dat sy oorleef. Ons hoop iemand kan ons help daar buitekant om die medisyne vir haar te kry om vir haar 'n toekoms te gee, van sonder dit sal sy nie ene het nie. Dit is die harde
realiteit wat ons geërvaar het, dat as ons dan nie kan help in tyd nie, sal die pad vir ons baie moeilik wees. Die familie vestig nou hulle hoop op barmhartige Samaritane. Reginald Witboy, Afrikaanse Nuus, Kimberley. Die rand het teen die sluiting van die JSE om 5:00 vanmiddag verder veld verloor teen die vernaamste geldeenhede. Die JSE se indeks van alle aandele het van sy waarde verloor. En die pryse van goud en platinum was teen die sluiting van die JSE laer. Kommer oor lae aanvraag het Brent olie se prys met bykans 2% laat daal. En op die JSE termynmark het die pryse van landbougewasse vir lewering in Julie gewissel. Witmielies se prys is R38 per ton laer en die van kool R20 per ton hoër. Sonneblom en soja is onderskeidelik R87 per ton duurder en R60 per ton goedkoper.